Hoekom rebrand julle na The Silvermans toe? Wel, Ons is getroud. Per sentire una canzone con te ed averti solamente per me. Il mio braccio ti darò e con me ti porterò. Ja, ons het onlangs getrou en ons van is Silverman. Eindelik. So ons het goed gedink dat ons moet rebrand en ons naam verander. Tanta musica per noi suonerà. Con Sinatra, Gianni Rey. Ons het net 'n hele nuwe approach gekry om troues af te neem, sal 'n mens sê. Ja. 'n Nuwe sienswyse om aan die ander kant van die kamera te wees, het ons nou 'n ander sienswyse oor hoe ons troues nou vorentoe benader. Un gettone la felicità. Ja, en ons rebrand, want ons wil graag vir mense wys hoe dit is om saam te werk. Ja, om saam ons te werk spesifiek, ja. Dat hulle ons ook kan vertrou met hulle groot dag of enige projek wat hulle wil aanpak. E con me ti porterò in quel piccolo caffè per sentire una canzone con te. Wat is julle inspirasie vir die tema van die rebrand? So die tema vir vandag is The Art of Becoming. Ons is baie lief vir film en vir Baie kuns. vir kuns, ja. Kuns is een van ons stokperdjies, is iets wat ons geniet om saam te doen. Ja. En ons inkorporeer dit in vandag se shoot om vir mense te wys wie ons is, bietjie meer van wie ons is, ons styl, die kleure is ook neutral, ons love neutrals en ook sculpting, want ons glo ons sculpt nou iets nuut, ons rebrand, soos wat die Here ons ook sculpt, soos die pottebakker en die klei. Ja. Per sentire una canzone con te ed averti solamente per me. Il mio braccio ti darò e con me ti porterò. Hoe is dit om as man en vrou saam te werk? Ons moet sê, ons is nou wettiglik man en vrou. Uiteindelik. Maar voor dit, om as 'n koppel saam te gewerk het, Ek moet sê dit het eintlik nog ons challenges gehad, veral in die begin, want ons was baie soos sterk. Ja, ons altyd sterk persoonlikhede, so byvoorbeeld jy wou alles oorgeneem het en ek wou alles oorgeneem het, en toe het ons het eintlik nogal nou die dag het ons baie goeie advies gekry van ons een vriendin Angelica, en sy het net vir ons gesê as 'n mens as man en vrou saamwerk, just stay in your lane. Ja. En ek moet sê dit is iets wat ons daai geleer het, is soos ons het toe nou uit hierdie hele proses uit ons uitgevind wat is jou sterkpunte en wat is my sterkpunte. En ons speel met dit. Asook ons swakpunte, en toe het ons gesê okay, maar kom ons werk dan aan dit dan. Met dit gesê, ons is baie oop vir groei en leer en ook opbouende kritiek. Ja. En ons gee ook vir mekaar opbouende kritiek. Jy moet dit kan gee en ook vat. Dit is nie noodwendig om die ander persoon sleg te sê of af te kraak nie, want ons op die ou einde is ons 'n span. Dis lekker want ons werk saam aan ons droom en ons visie. Ja. En op die einde van hierdie besigheid is maar ons kind, ons baba, ons babatjie. Oh ja, dit is nou ons baba. Ja. E ti dirò il perché io sento la felicità. Vertel ons bietjie meer oor hoe julle journey met fotografie begin het. Wel, ek was van kleins af baie kunstig gewees. Altyd geverf, verfkwas met een hand en ander hand en fotootjies geneem en net lief vir enigiets kunstig en kultuur, iets kuns en kultuur. Ek was nie baie mal oor sport nie. En toe die tyd moes kom dat ek moes besluit wat ek vir die res van my lewe wil doen, besluit ek gaan in die kunsrigting ingaan en ek het fotografie gaan swat en jou storie is mooi. Ek moet sê ek het maar as klein kind groot geword saam met my pa wat 'n liefde gehad het vir fotografie. En ek onthou toe ek net in hoërskool gegaan het, het almal my gevra wat wil ek doen vir die lewe en ek het gesê nee, ek gaan 'n fotograaf word en alles, en toe het een juffrou nog vir my gesê jy sal nooit 'n lewe van dit af kan maak nie. En ek het eintlik heeltemal op die droom opgegee, heeltemal ander rigting gegaan, elke oomblik gehad daarvan. En ja, seker so 6 jaar terug het my pa nogal baie ernstig siek geraak en hy het toe net in sy hart gevoel hy moet net vir my kamera koop. Op daai oomblik in my lewe was ek ook nog baie de mekaar oor waar ek is en wat ek moet doen. En ek het toe net daai absoluut gesien van die Here af en ek het daai kamera gevat. Een van my vriende het event planning gedoen en ek het net vir hom gesê, weet jy wat, ek gaan foto's vir sy event begin afneem, en van daar af het ek net floreer, as ek dit nou so kan stel. Ja, dis nou kort gestel. Ma me piace così. Ons visie vir die besigheid is om leiers in die industrie te wees en mentors vir mede-fotograwe en ook alles wat ons insit en doen deur ons besigheid wil ons hê al die glory moet na die Here toe gaan. Soos it needs to glorify God in each and every way. Want hy het vir ons ons talente gegee. Hy sal ons in kamers sit waar ons moet wees. Wees, ja. Ja. Soos jy En dit altyd is sê, net daar's 'n plekkie vir almal onder die son. Ja. We want to be impactful. Soos ons wil impak maak. Ma quel che sento è che dentro di me il sole ci sarà. Sono pieno di sole. Ons ideale kliënt is mense wat ons vertrou dat ons hulle visie lewendig kan maak of vasvang op kamera. Ja, we can bring their vision to life. Di sole, tu dammi il calore, sono colmo di amore che come il sole splenderà. En ook iets om na uit te sien. Ons gaan in die nabye toekoms gaan ons 'n reeks uitbring van tips vir bruide en goedjies wat ons al geleer het in besigheid wat ons met mense wil deel. Yes. So ja, dit is iets om vooruit te sien in die toekoms. So my naam is John Deline. Ek is van Miss JDK Makeup en ek is 'n make-up artist. So van die begin af wat ek vir Rudy en Jolandi ontmoet het, was dit altyd nog net so groot plesier om saam met hulle te werk. Hulle is nie net goed in wat hulle doen nie, hulle is die mooiste mense met die mooiste harte ook. So hulle bring altyd 'n lekker vibe. Ek is Hetske van Pletsen. Ek is 'n aktrise en 'n modeontwerper. Ek dink die grootste ding is dat hulle almal wat hulle afneem gemaklik laat voel. Hulle wil die essence van daai persoon vasvang eerder as om net hulle te laat pose en smile en mooi lyk, wil hulle regtig daai persoon se siel vasvang. My naam is Morgan Schoen, ek is 'n freelance fotograaf. My advies vir hulle sal wees, just keep doing what you're doing. Ek dink hulle is op die regte pad. Hulle het 'n formule ontwikkel wat werk in my opinie. Ek dink regtig hulle doen great. So ek dink daar gaan 'n groot goed vir hulle voor lê. Hallo, my naam is Adrian Steyn. Ek is 'n akteur en 'n deeltydse videograaf. Ek weet die meeste hulle vriendskap. Ek leer elke keer by hulle iets nuuts. Ons praat gereeld oor film en cinema. Dit value ek. Daai vriendskap binne werk en hoe om dit professioneel ook natuurlik te handhaaf. So ja, ek value hulle as mense. The Silvermans.